Carly van Asdigen, graad 5, Laerskool Concordia. Thomas en Jere, wie onthou die liekie? Lisa se klavier. Een liekie voor heimwee, nostalgie en hoop. Dit was natuurlijk voor Beerkrag. Nou klink die lirieke heeltemal anders en hele wereld wordt stil. En luister in donker uur na die nachtgeluide van Lisa se kragopwekker. Voorzitter, als daar nou één klank is wat mij laat slangen vang, is het die gara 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 gara, die klank van een kragopwekker. Ek glo, als een beerkrag is het ons beurt om stil te raak. Eerstens kan ons allemaal sy ore doen met de blaaskans. Jy word wakker in die ochend en jou foon gaan aan. Voor jyself nog maar die dag gegroet het, hoor jy wat allemaal oor alles te sê het. Op pad school toe, luister jy kliparde muziek. En natuurlijk by die school praat onderwijsers en kinders die heel dag lang met jou. Selfde ding, as jy laatmiddag by die huis aankom, dis net gebla, bla, bla, bla. Nie een enkele oomblik wat jou kop stil is nie. In die boek, Oomblik van Stilte, Koen Boeke, beaamde Zet Marie, onderwijseres, skrywer en ma van 5 seuns, dat stilraak een routine moet wees. Sy sê, mens kan nie persoonlik groei as jy nie tyd maak om af te skakel en te reflekteer nie. Nou kyk ons in my huis. My huis is lawaai, maar ek kan myself indink met 5 seuns nie. Ons kan dus, maar die tannie se woorde vat. Stiltyd is 'n moed, en hoe aandag kom beerkrag nie te pas nie? Tweedens, wanneer die krag af is, en haar hart klop nie daar duisende jennies nie, kan ons die natuur hoor. Selfs in die dorp, ons kan die wind hoorwaai, die kriekies hoor kriek, die kakkerlakkies hoor lakkies, en een verdore parel of twee hoor kwakkies. In die 9 April 2021, everydayhealth.com, waarom klank so goed vir mense gezondheid is, verduidelik die sielkundige Elizabeth Millard dat het deur navorsing bewys is dat mense wat op gereelde basis na natuurgeluide luister, emosioneel gelukkiger is. Laastens en waarskynlik die belangrikste, dit is onmoontlik om 'n sinvolle gesprek te voer terwyl die TV aan is en almal is tussen dan op hulle fone. Op afrikaans.com in die 10de Maart 2021. Jou tiener en sosiale media, sê kenner en opvoedkunde, Annelie van Jaarsveld, dat die ouer ongeveer 940 woorde per uur met sy kind sou praat, terwyl die kind televisie kyk, slegs 770 woorde in dieselfde uur praat. Op die opvoedkunde blad, olifants.com, hoe kry met jou kind aan die praat? Verduidelik die veelkundige Elizabeth Millard dat kinders gehelp moet word om hulle woorde te verwoord, dat mens hulle kan verstaan. Hoe de ongeluk gaan dit ooit gebeur as ons die hele tyd met tegnologie moet kompeteer? Byvoorbeeld, ek hoor het om met my ma te praat en sy kyk net gauw op haar foon, wie toch WhatsApp? Toe maar, ek weet ek so ek skuldig, maar die punt is, ek het nog baie dinge om vir ma te vertel. Thomas en Jere, om na Lisa of enig iemand anders sy kragopwekker te luister, is 'n straf. Beerkrag aan die ander kant is 'n seën, want dan kry ons kans om met mekaar te gesels. Dit is in die stilste uur waar die lewe die meeste sin maak.